Lieve gemeente, welkom bij ons eredienst hier op YouTube en ontvang die seën van die Heere, genade en vrede van God onze Vader en die Heere Jezus Christus door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Lieve broer en zuster, voor verlede zondag het ons gepraat oor wat gebeur na Pinkster en Greg het met ons gepraat oor die wonder en die mysterie van die wedergeboorte. Hoe dat ons ingebore word in hierdie lewe en so min as wat ons ons eie geboorte regtig kan onthou en kan verklaar, het ons beheer daaroor om van bo af gebore te word. Ons word niet gebore, ingebore in Jesus se koninkryk. Wat een wonderwerk is. En ons pluk die vrucht daarvan en ons kan dan verder leef as wedergebore mense. En ons het ook gesien verlede sondag hoe dat die Jesus sy kerk doop met sy gees, soos wat ons van bo af weer gebore word. Kom Jesus en van bo af doop hy, hy doop sy kerk met sy gees. En hierdie wonders word vir ons saamgevat in Titus 3 van vers 3 tot 8. Hier staan: vroeger was ons ook onverstandig, ongehoorzaam op die verkeerde pad, verslaaf van allerlei begeertes en sin genot. Ons het ons leven in kwaadwilligheid en jaloezie deurgebring. Ons was hatelijk en het mekaar gehaat. Maar toe het die goedheid van ons verlosser en sy liefde vir die mens verskyn. Hy het ons verlos nie op grond van iets wat ons vir ons vryspraak gedoen het nie, maar op grond van sy eie ontferming. Dit het hy gedoen door die wedergeboorte wat die sonde af was. Die ou vertaling is nader aan die Griekse tekst wat praat van die bad van die wedergeboorte. En door die Heilige Gees wat nieuwe lewe gee. God het die Heilige Gees oorvloedig op ons uitgestort door Jesus Christus ons verlosser. So is ons dan door sy genade vrygespreek en het ons erfgename geword van die ewige lewe wat ons verwag. Dit is een betrouwbare woord, daarom wil ik hê dat jij van hierdie dinge met groot nadruk moet getuig, zodat die wat tot geloof in God gekom het, hulle op goeie werk kan toelê, werk wat goed en nuttig is vir mense. En dit is mijn vraag vanoggend aan mijzelf en aan elkeen van ons. Hoe kan ons nou verder, ons wat hierdie gawe van die wedergeboorte ontvang het, ons wat deel van die kerk is, wat gedoop is met sy gees, soos het hier staan, dat hy sy Heilige Gees oorvloedig op ons uitgestort het, hoe kan ons nou verder toelê op goeie werk? Hoe kan ons werk doen wat goed en nuttig is vir mense? En die thema waaroor ek wil praat, waarin ek probeer om hierdie vraag te antwoord, is: volg jy met vuil voete? Volg jij met vuil voete? My gebed is, Jesus ons Heere, dat U wat ons toelaat om onszelf met U te bekleed en voor ons voete wil gee wat de bereidheid het om die evangelie van vrede te verkondig. Dat U ons sal reinig van vuil voete, Heere, dat ons U nie sal probeer volg met vuil voete nie. Wijs voor ons wat het betekent, door die kracht van uw woord en uw gees. Amen. Ik wil jou nou nooi om te luisteren naar Johannes 13, om hierdie vraag te beantwoorden: volg ik met vuil voete? Dit is die bekende gedeelte waar Jezus sy disciples se voete was.
En luister net hierna, denk jou in dat jij een van hierdie disciples is. Voor die viering van die paasfeest het Jezus reeds geweet dat die tijd vir hom gekom het om van hierdie wereld naar die Vader toe oor te gaan. Jezus het sy mense in hierdie wereld lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Ons kan dit ook vertaal met, hy het hulle tot die einde toe lief gehad. Jezus en sy disciples was aan tafel. Die duivel het toe reeds vir Judas, die seun van Simon Iskariot, op die gedachte gebring om Jezus te verraai. Jezus het geweet dat die Vader alles in sy hande oorgegee het, dat hy van God af gekom het en dat hy na God toe teruggaan. Toe het Jezus van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek, een handdoek gevat en dit om hom vastgemaak. Daarna het hy water in een waskottel gegooi en begin om sy disciples sy voete te was, daarmee te was en dit af te droog met die handdoek wat om hom was. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan u my voete was? En Jezus sê, wat ek doen, verstaan jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. En Petrus sê vir hom, u sal in alle eeuwigheid nooit my voete was nie. Maar Jezus antwoord hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. En Simon Petrus sê toe, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. Maar Jezus antwoord hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later net sy voete te was. En julle is nou skoon, maar nie allemaal nie. Jezus het geweet wie dit is wat hom sou verraai en daarom het hy gesê, julle is nie allemaal skoon nie. Toe Jezus klaar sy disciples sy voete gewas het en weer sy boekleed aangetrek het en aangesit het, vra hy vir sy disciples, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my leermeester en Here en julle is reg, want ek is dit. As ek dan wat julle Here en leermeester is, julle voete gewas het, moet julle mekaar se voete ook was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, soos wat ek gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant is nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. My vraag is, volg ek met vuil voete? Skies, ek wil nog een versie bysê, ook in Johannes 13 vers 34 tot 35, sluit Jezus hierdie gesprek af. Daar gebeur eers een gesprek wat die rest van die disciples nie hoor nie, wat net tussen Jezus en Johannes is, oor wie hom sou verraai, Judas Iskariot, en dan is daar ontsteltenis voor dit by Jezus, en dan eindig hierdie gesprek, voordat Petrus en Jezus een laaste gesprek het, met Jezus se woorde, hy sê, ek gee vir julle in vers 34, ek gee vir julle een nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar lief hê. En as julle mekaar lief het, sal die wêreld weet dat julle disciples van my is. Terug by die vraag. Volg ek met vuil voete? Hoe moet ons hierdie voetewassing van Jezus verstaan? Ek wil twee vrae vra om dit te probeer te beantwoord. In die eerste plek, wat beteken dit om voete te was? Wat moet ek verstaan onder hierdie voete wassen? En dan in die tweede plek, hoe kwalificeer ek self as iemand wat voete kan was? Want ek kan toch nie iemand wees wat met moddervoete, met vuil voete, om het nou maar figuurlik te stel, oor die kerk se skoon mat stap, om ander mense se voete te was nie. Hoe kwalificeer ek self om voete te was? So kom ons kyk in die eerste plek hierna, wat beteken hierdie voete wassing? Kom ek sê eers vir jou, wat ek dink dit nie beteken nie. Baie Christene het in hedendaagse tyd van voete wassing, een ritueel gemaak, amper een sakrament gemaak, en hulle neem Jezus se woorde letterlik op, dat Jezus het toch vir sy disciples beveel, dat soos ek vir julle gedoen het, ek het vir julle voorbeeld gestel, so moet julle ook doen, en daarom moet ons voortgaan om mekaar se voete fisies te was. Nou ek sê glad nie dat het verkeerd is om van tyd tot tyd so 'n simboliese handeling van voete wassing te hê nie, maar ek dink hoegenaamd nie dat Jezus dit bedoel het as 'n type voortgaande ritueel en selfs 'n sakrament nie, want ons sien nêrens in die vroeë kerkgeskiedenis of hier in
in Handelinge of in die Bijbel verder dat die disciples toe begin het met een fysische praktijk om voeten te was nie. Dit het daaroor gegaan dat hulle moes verstaan wat Jezus vir hulle gedoen het. En dit is wat hij pertinent vir hulle gevra het ook. Nadat hij weer sy boekleed aangetrek het en aangesit het, toe vra hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? En dit gaan oor die verstaan daarvan. En wat betekent dit? Ons moet iets van die kultuurhistorische achtergrond van daardie tyd verstaan om voetewassing in hierdie context van Johannes 13 te kan verstaan. Mense het deur stowwerige Palestina geloop met plakkies aan, met sandale aan, en wanneer hulle aan die tafel aangesit het, het hulle eintlik letterlik aangelê om die tafel, so jou voete is nie noodwendig ver van die ou wat langs jou lê se kop af nie. En daarom het hulle een slaaf gehad. As jy by mense kom, dan was daar een slaaf, dit was iemand wat geen posisie hoegenaamd gehad het nie, wat sy taak was om die gaste, soos wat hulle arriveer, sy voete te was, sodat dit daarom nou gemakkelijk is as elkeen aanlê. En ons kan sekerlik aflei dat daar nie so 'n slaaf was in hierdie Johannes 13 gebeurtenis nie, en dat Jesus toe die rol van hierdie slaaf oorgeneem het. En dit is wat hy vir hulle sê. Hy sê vir hulle, dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant is nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. En voordat sê hy, ek het vir julle voorbeeld gestel, soos wat ek julle voete gewas het, moet julle mekaar se voete ook was. So waaroor gaan dit? Dit gaan eerder as 'n fisiese daad wat die disippels moet voortsit. Gaan dit oor 'n harts ingesteldheid? Gaan dit daaroor hoe ek dink oor my eie posisie as 'n disipel van Jesus? En dit gaan daaroor dat as ek dink dat ek belangriker is as ander disippels, dan is ek eintlik in die bediening met vuil voete. As ek ingestel is daarop om gedien te word, eerder as om iemand te wees wat ander dien, dan is ek besig om Jesus te probeer volg met vuil voete. As ek ingestel is op eer en op posisie, dan volg ek Jesus met vuil voete. As ek ingestel is op autoriteit wat die Here vir my gegee het, dan dien ek hom met vuil voete. In Handelinge 1 vers 8 Jesus, julle sal krag ontvang, letterlik exousia, autoriteit ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, maar dit is sy autoriteit. Dit is nie mense wat staan op hulle autoriteit nie. Dit mag daai op vuil voete. As ek ingestel is op erkenning wat ek kan kry, of 'n hoë premie plaas op populariteit, dan moet ek vir myself vra, is ek nie in bediening nou met vuil voete nie? Dan verstaan ek nie wat Jesus sê nie. In Filippense 2 som dit eintlik baie mooi op, wat Jesus bedoel met hierdie harts ingesteldheid, wat hy simboliseer met hierdie profetiese daad van voete was. Hy sê dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy het sy gestalte op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie, maar die gestalte van 'n slaaf aangeneem en aan mense gelyk geword. En toe hy in die gedaante gevind is as mens, het hy homself verder verneder en gehoorsaam geword tot in die dood aan die kruis. En daarom het God hom verhef. Dit is die gesindheid wat ons moet hê. Wanneer ons vol is van die Heilige Gees, is dit die diensknegt gesindheid, 'n voetewas gesindheid wat by ons opkom. Ons sou, as ons nie hierdie gesindheid het nie, fisies mense se voete kon was, maar as ons nie bereid is om daai mense verder ook te dien nie, is ons eintlik net met manipulasie besig. En laat dit ons baie goed lyk as mense wat so nederig is, wat ander mense se voete was, maar wat is in ons harte aan die gang? So, dit is in 'n netedop, gaan dit oor voetewassing meer oor 'n gesindheid van die hart en om die posisie in te neem van 'n dienskneg, omdat my hart nederig is. Maar dit bring my by die vraag, maar hoe kwalifiseer ek daarvoor? Hoe kom ek daarby uit om voete te was? Dis my tweede vraag. Dis 'n baie interessante gesprek wat tussen Jesus en Petrus hier afspeel. Toe Jesus by Simon Petrus kom, toe vra Simon Petrus vir hom, Here, gaan jy my voete ook was? En Jesus sê, wat ek doen, verstaan jy nie nou nie. Want Petrus verstaan nog niks van hierdie dienskneg hart nie. Maar later sal jy dit verstaan, en dan sê Petrus, jy sal in alle ewigheid nooit my voete was nie.
En dan sê Jesus 'n baie belangrike ding. Hy sê, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Dis 'n baie belangrike uitspraak van Jesus oor, hoe kwalificeer ek as iemand wat voete kan was? Ek moet iemand wees, wat self deel gekry het aan Jesus, omdat hy my gewas het, en meer as net my voete gewas het. Jesus verduidelik dit 'n bietjie verder, want Petrus sê dan, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig, en dan sê Jesus, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon, hy hoef later net sy voete te was. So ek moet klaar gebad wees, ek moet gebad wees deur Jesus. Waaroor gaan dit? Dit is niks anders as die bad van die wedergeboorte waarvan Titus praat nie. Die bad van die wedergeboorte is een van die mooiste uitdrukkings wat vir die doop gebruik word. Die Here kom van bo af deur sy gees. Hy doen hierdie wonder in my. Hy laat my ingebore word, weergebore word in sy koninkryk in. En dan soos wat Greg ook vir ons verduidelik het, moet ons in geloof na hom toe gaan. En dan soos ons verlede Sondag gesien het in Handelinge 2 vers 38, moet ons bekeer en ons laat doop in die naam van Jesus tot vergeving van sondes. Die bad van die wedergeboorte is die geloofsdaad waar die gelowige in die doophandeling sterf saam met Jesus, in die doop water verdwyn en saam met hom ook opstaan. En dan is ons iemand wat klaar gebad het. Ons is heeltemal skoon. Wat beteken dit ten diepste? Dit beteken dat ek my sonde en my ellende raak sien. Dat ek besef ek het niks om vir die Here te bring nie. En dat my enigste uitweg is dat ek saam met Jesus sterf in die doopwater. In Kolossense 3 vers 3 staan, julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Dis wat gebeur, ek sterf saam met Jesus. Ek sterf aan myself. En ek staan op saam met Jesus en nou is my lewe saam met Christus verborge in God. In Johannes 7 lees ons in vers 23 'n baie interessante deel waar die mense vir Jesus verwyd. Jesus sê, julle is ontsteld omdat ek 'n man op die Sabbatdag genees het, maar op die Sabbatdag word iemand ook besny, maar julle is nou vir my kwaad omdat ek op die Sabbatdag iemand se hele liggaam gesond gemaak het. Dis wat Jesus doen deur die bad van die wedergeboorte, of dit is wat die bad van die wedergeboorte vier, dat ek saam met Jesus gesterf het, dat ek heeltemal 'n nuwe mens geword het, dat ek skoon geword het. So, dis die eerste stap om te kwalifiseer as iemand wat kwalifiseer om iemand anders se voete te was. Dat ek iemand is wat die bad van die wedergeboorte het. En dit gaan nie, want jy kan 'n uiterlike handeling van doop hê en tog is jou hart nie daarin nie. Dit gaan nie in die eerste plek oor die uiterlike handeling nie, maar dit gaan daaroor dat ek saam met Jesus gesterf het en saam met hom opstaan. Dat ek alles van hom verwag en niks uit my eie uit kan doen nie, soos Titus dit ook baie duidelik hier sê. Dit is die goedheid van die Here. Hy het ons verlos, sê vers 5, nie op grond van iets wat ons vir ons vryspraak gedoen het nie, maar op grond van sy eie ontferming. Dis die eerste deel daarvan wat my kwalifiseer as iemand wat dan ook iemand anders se voete kan was. Ek is gebad. Ek het die bad van die wedergeboorte. Ek het die doop van Jesus. Maar dit bly nie daarby nie. Jesus sê, hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. Al is ons mense wat die bad van die wedergeboorte het, beteken dit nie dat ons nie nodig het dat ons voete later ook gewas moet word nie. Ons is nie mense wat nou ophou sondig nie, en wat nie meer God se gees bedroef en opsetlik sondig nie. Ek gaan 'n baie kras beeld gebruik. En dit is die van wat ons doen wanneer ons opsetlik sondig. Omdat ons gaan troos soek op gebroke plekke, is ons soos iemand wat opsetlik in poef trap op 'n grasperk. Dis onverstaanbaar dat ons dit doen, maar ons doen dit steeds. En dit maak ons voete vuil. Ons loop op modderige plekke. En wat moet ons dan doen?
Ons moet weer instap in die ruimte van Jezus' genade. Dis wat hom verheerlik. Ons moet dit nie self probeer oplos nie. Ons moet hom toelaat om na hierdie modderige vuil voete van ons te kyk. Te kyk wat sit vas onder ons skoene. En hom toelaat om ons voete te was. Ons verloor nie ons identiteit nie. Ons is steeds mense wat die bad van die wedergeboorte het. Maar Jezus was ons voete. Hy maak ons rein en dit verheerlik hom, want hy het vir al die, alles wat vasklou aan ons voete, vir al ons gebrokenheid en sonde, het hy betaal. Maar het gaan verder as dit. Jezus sê, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Ek is julle Here en julle leermeester en ek het julle voete gewas, julle moet dieselfde doen. Ek het vir julle voorbeeld gestel, soos wat ek gedoen het, moet julle ook doen. Met ander woorde, ons moet ook, soos wat hy ons hier beveel, mekaar se voete was. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek in 'n veilige ruimte binnen in die liggaam van Jezus, met mense wat voete wassing verstaan, wat hierdie hart daarvan verstaan, eerlik raak oor wat onder my skoensole is, oor die modder onder my skoensole. Dat ek my gebrokenheid en sonde ook in verhouding teenoor iemand anders in 'n vertroulike veilige ruimte bely. Dis wat daar in Jakobus staan. Daar staan bely julle sondes teenoor mekaar, dan sal julle gesond word. Jy sien, jy kan maklik uiterlik iemand se voete was, maar hierdie is iets anders. Om jou skande, jou sonde, jou gebrokenheid dit na medegelowige toe te vat, nie net na Jezus toe en het voor hom te bely nie, maar ook voor Jezus binnen in iemand anders. Iemand wat voetewassing verstaan. En weet julle wat gebeur dan? Ons kom soos met die bad van die wedergeboorte, by die kern uit van ons verlossing. Ons sterf. Dis pynlik en dis vernederend, om jou sonde teenoor iemand anders te bely. Jy moet sterf in die proses. En dit is juist dan die ruimte van genade waarin ons vryspraak kry en waar ons hoor dat die Here ons vrygespreek het, dat ons voete skoon is, dat ons 'n bereidheid kan hê om die evangelie van vrede te verkondig. En dit gaan ook oor nalatige sondes. Dinge wat, ons harte is bedrieglik, so vra vir die Here, wat maak my voete vuil, waarvan moet ek vandag gewas word? Die bad van die wedergeboorte is 'n eenmalige pad, maar het is ook 'n proses, wat opgevolg word, deur telkens, dat ons telkens nodig het, om ons voete te laat was. En wat gebeur? Wanneer ons na Jezus toe kom, en in verhouding ook met ons medemens, ons sondes bely, beleef ons nie verwerping nie, ons word nie geshame nie, maar ons beleef hoe dat Jezus met sy self opofferende liefde ons voete skoon maak, ons reinig van alle ongeregtigheid. En ons ervaar die liefde van die Here op 'n baie diep vlak. En dis asof die liefde van Jezus wat ons voete telkens was, van ons voetsole af, ons harte oorvloei. En dan begryp ons Jezus' gebod. Ek gee vir julle 'n nuwe gebod, want Jezus sê ons twee dinge hierso. Hy sê, julle moet mekaar se voete was, en soos ek julle lief het, moet julle mekaar lief hê. Dan begryp ons die liefde van Jezus, binnen in hierdie mekaar verhouding waar my voete gewas word. Dat die liefde van Jezus my oorweldig. En dan het ons mekaar lief, want het is ook 'n mede sondaar, wat ook voete wassing nodig het, wat my voete was. Wat vir my die vryspraak van Jezus bedien, teenoor wie ek my skuld bely het. En dan is die liefde van die Here daar. En dan kwalifiseer ek om, as iemand wat besef, maar ek is in 'n skool van gebrokenheid, vir die res van my lewe. Dan kwalifiseer ek as iemand wat ander kan dien, wat nie ingestel is op posisie en eer en op erkenning en populariteit nie,
maar ik word iemand wat ander mense liefhet, wat ander mense kan dien. Wat is die gevolge hiervan? Waarom is dit so wonderlik? Hier staan in Johannes 13, voor die viering van die paasfeest het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wereld af naar die Vader toe oor te gaan. Jy weet, daar kom een tyd waar elkeen van ons van hierdie wereld af naar die Vader toe sal oorgaan. En ons weet nie wanneer dit is nie. Maar wanneer ons voete gewas is deur Jesus, wanneer ons die bad van die wedergeboorte het en ons voete word telkens gewas deur Jesus, het ons geen vrees vir die dood nie. Het ons geen vrees daarvoor dat ons van hierdie wereld af naar die Vader toe sal oorgaan. Hier staan verder dat Jesus en sy disippels aan tafel was. Hulle was binnen in fellowship, binnen in die kerk. Maar daar was klapfout. Die duivel het toe reeds vir Judas, die seun van Simon Iskariot, op die gedachte gebring om hom te verraai. Maar Jesus, kyk die kontras, Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande oorgegee het. En dat hy van God afgekom het en dat hy na God toe teruggaan. Ons sal in ons leven in een geestelike strijd betrokken raak. Die duivel sal sy werk doen in ons harte en in ander mense se harte. Maar ons kan iets weet, ons hoef nie rond te hardloop in vrees. En te wonder, gaan ek dalk deur 'n spuitnaald DNA verandering kry, of demonies belast raak. Nee, Jesus sê hier, en dis wat ons dan ook weet, want ons is binnen in hom, deur die bad van die wedergeboorte, dat die Vader alles in sy hande oorgegee het, en daai hande van genade, was my voete. En, hy bewaar my ook teen die aanslag van die duivel, wat altyd daar sal wees. En hy sal die planne van die duivel ook aan my bekend maak, sodat ek daar teen kan optree, maar ek hoef nie in vrees te lewe nie. Ek sal ontdek dat ek saam met Jesus van God afkom en na God toe teruggaan. Ek is van ewigheid af al in sy gedagtes gewees. Hy het my naam geken, toe hy aan die kruis gesterf het. Ek het van God af gekom in die sin dat ek van ewigheid af deur hom uitverkies is. En ek gaan na God toe terug. Dis die wonder van my lewe. En dan, geliefdes, omdat dit waar is van my, en ek voete was en ken en verstaan en beoefen, dan kan ek ook van die tafel af opstaan en my boekleed uittrek en 'n handdoek vat en om my vasmaak en iemand anders se voete was. Dan kan ek ook tot aksie oorgaan. Dan kan ek telkens afreken met dit wat vroeër deel van my lewe was, soos Titus 3 sê. Onverstandigheid, ongehoorsaamheid, op die verkeerde pad, verslaaf aan begeertes en singenot, kwaadwillig en jaloesie en haat van mekaar. Dit word vervang dan deur mekaar se voete te was. En so in hierdie proses word ek dan iemand wat my kan toelê, soos Titus sê, op goeie werke, werke wat goed en nuttig is vir ander mense, wat ek baie graag wil dien, omdat die liefde van Jesus vir my iets werkliks is en van my af vloei na ander. Dankie Here Jesus dat ons nou en hier 'n ruimte het om na U toe te kom. En ek bid Here vir elkeen wat twyfel oor die bad van die wedergeboorte. Vir elkeen wat nog nie gesê het, Here, hier is ek, ek het niks om vir U te bied nie. Ek gee my lewe in U hande oor. Ek wil saam met U sterf en saam met U opstaan. Kom nou na Jesus toe, sodat jy skoon gewas kan word. En ek bid, Here, dat hierdie ruimte ook sal wees, waar jy nou na Jesus toe kan kom, al is jy iemand wat klaar gebad is, om die vuil van jou voete af te was, en dat jy hierdie ruimte al hoe meer sal ontdek, en ook mense sal vind met wie jy hierdie voete was proses kan deel, en wie se voete jy ook kan was. Help ons Here, dat hierdie vir ons normale praktyk word, in U diergekoopte gemeente, want dit is U opdrag,
Julle noem my leermeester en Here en julle is reg, want ek is dit. As ek dan wat julle Here en leermeester is, julle voete gewas het, moet julle mekaar se voete ook was. Help ons om dit te doen, Here. Vir mekaar vryspraak te bedien, mekaar te help om rein te word. Help ons, Here, dat ons U liefde op een nieuwe manier sal ontdek. U wat ons die gees oor ons uitgestort het, die gees van liefde. Zodat ons U gebod kan nakom. Nie omdat ons moet nie, maar omdat ons wil. Dat ons mekaar sal lief hê, sodat die wêreld kan weet dat ons die disippels is. Omdat ons mekaar lief het, soos wat U ons lief gehad het. Soos U ons in die bad van wedergeboorte laat kom het. En soos U, Here, ons voete gewas het. Amen. Oh,
ontvang die Seun van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die innige gemeenskap met die Heilige Gees, is en bly met jou. Amen.